Welkom by Nasie in Gesprek, hier vir die eerste keer vanaf Nampo Kaap, naby Bredasdorp. Dit is regtig 'n voorreg om weer eens hier gesprekke te voer. Ons het 'n baie interessante onderwerp. Die onderwerp gaan spesifiek oor hoë intensiteit skaapboerdery vandag. Ek dink ons is in 'n veranderende landbouomgewing. Vir 350 jaar is skaapboerdery op 'n spesifieke manier gedoen. En daar word nou vrae gevra oor of dit die regte manier is, en of daar nie noodwendig ander maniere is wat 'n mens dit kan doen en miskien op kleiner eenhede meer gespesialiseerd met ander boerderymetodes sukses kan behaal. Ek gaan graag my paneel voorstel. Ek gaan vir elkeen vra om net te sê wie hy of sy is en net so 'n bietjie agtergrond te gee van waarom jy op hierdie paneel is en waarom jy dink dis 'n interessante onderwerp om by betrokke te wees. Karen, ek gaan met jou begin. Precies, wie is jy en waar pas jy? Ons is Dr. Karen Wessels. Dr. Karen Wessels. Ons boer, in my vorige lewe was ek 'n vroedvrou, gespesialiseer in verlossing, so na in my hart lê. Want my lamhokstelsel is verlee, so dit is vir my baie gerieflik om in die intensiewe stelsel met die lammery te werk. En dit is met in hier aan ontwikkel het vir intensiewe skaapboerdery. Goed, ons gaan stilstaan by van die voorbereidingsmateriaal wat hulle vir my gestuur het voor hierdie program, kom uit jou pen uit. Geef my 'n bietjie agtergrond. Ja, ek is 'n landboujoernalis. Ek is by die maatskappy Plaas Media. Ons het Veeplaas is ons Afrikaanse tydskrif, Stock Farm die Engelse ekwivalent. En ek woon in Van Reenen, daar op die grens van Vrystaat en Natal, net bo op die pas. Ek het saam met 'n vennoot het ek 'n mikro-intensiewe eenheid. En ja, so dis wat ek doen. My passie is landbou nie. Ek moet jou geluk wens. Dis baie lekker stukke om te lees. Dis kort, dis op die punt af en wel gedaan. Dankie. Terwyl, waar pas jy in? Man, ek is Deewal. Ook dokter. Ja, Deewal Humphries. Ek is Karen en Manuel se veearts en ek het saam met hulle betrokke geraak in die hele intensiewe skaapboerdery stelsel en myself gekwalifiseer om ook te kan laparoskopie. So ons het die voorreg om ramme se saad te kollekteer en verseker dat ons meerling lammers op die grond kry en beter genetika en dit alles in 'n versnelde lamstelsel en die pad vooruit. Ons gaan praat oor daai versnelde lamstelsels en wat die doelwit daarmee is bietjie later. Goed reg. Sharnay. Ek is van die Universiteit van die Vrystaat. Ek is 'n dosent daar hoofsaaklik in voeding en ek is ook besig met navorsing in skaapvoeding spesifiek. Karen en Mani het my genader so 2 jaar terug om deel te word van die skaapskole wat reg oor die land in verskeie areas aangebied is. So ja, dit is hoe ek deel is van die intensiewe skaapstelsel. So ons het 'n klomp elemente hierby betrokke. Ek gaan by elkeen van julle stilstaan en bietjie gesels oor daai spesifieke element. Maar Isak, kan ek by jou begin? Skets vir ons bietjie die agtergrond van presies wat word met die beginsel bedoel waaroor ons hier gesels. Intensifisering. Ek dink ons moet begin by die feit dat skape op plase drasties minder geword het oor die afgelope, kom ons sê 15 jaar of so, drasties minder geword het. Ek het iewers gehoor, ek dink Mani, Karen se man het dit vir my vertel, daar in daai streek waar hulle boer, het daar iets soos 20.000 skape gewees en die volgende oomblik was daar nie 3.000 skape nie. En daar's redes voor, hoofsaaklik gaan dit oor verliese. En in ons wêreld is dit predatore en diefstal. die groot redes daarvoor in ander lande, streke mag daar ander redes voor wees. En maar nou het Mani en Karen, ek moet net gou iets anders by sê en dit is dat intensifisering as sulks is nie nuut weer die vark en die hoender ouens het dit eintlik al ons ver vooruit, die melkbedryf is ons ver vooruit wat dit betref. Maar hulle het 'n projekplan ontwerp op grond waarvan jy kan intensifiseer op so 'n manier dat jy nie die mekaar raak nie, want dit is nogal 'n ingewikkelde besigheid. So wat intensifisering bied is om jou hand op die vinger op die pols te hou van al die elemente wat betrokke is en dat jy dus met ander woorde weer skape kan terugbring en daai twee probleme van diefstal en predatore kan die hoof bied. Kom ons begin by die projekplan, Karen. En as ek aflei, is baie groot van wat jy nou oor gesels is eintlik projekbestuur wat uit ander sektore geneem is. Die beginsels van gesonde akademiese projekbestuur en dit toegepas het op
intensiewe skaapboerdery. Kom ons begin by die projekbestuurbeginsels. Wat is die kritiese elemente wat nodig is? Ek gaan dit bietjie anders antwoord vir jou. Ek dink waar ek wil begin is eintlik waar die hele projekplan begin het. Toe ons begin het met die intensifisering van ons skaapboerdery, het ons baie navorsing gedoen. Toe het ons nou begin en ek wou dit verskriklik graag doen. Dit was my 'n passie van die begin af om intensief te boer en ons wou vreeslik graag die 8 maande stelsel en dan die versnelde die stelsel. Die 8 maande stelsel bepaal die lamsiklus moet verskort word na 8 maande. Goed. Ja. En nie seisoonaal. Nie seisoonaal nie. So wat ons toe gaan doen het is ons het gesê maar ons wil nie net 'n 8 maande stelsel hê nie. Ons wil ook elke maand lammers hê. Want ons het besef dat in die skaapboerdery, omdat daar net 2 lamtye is, en dit is wanneer almal hulle lammers verkoop, is daar ook dan 'n ooraanbod. So jy het altyd dan 'n prysnemer mentaliteit. So jy moet dan nou die laagste prys kry, want almal het dan lammers. Op daai punt, en daai konjunkture gaan oor die vraag en aanbod in terme van 'n tipe vraag van die verbruiker, maar dan 'n aanbod wat fluktueer rondom lamtyd. Dis hy. So wat ons toe gaan doen het, is ons het toe ons hele kudde gevat, opgedeel in 8 groepe. Ons werk met 8 groepe, omdat groep 1 weer in maand 9 weer dan lam. So ons het wat 'n skaapboer basies in 'n jaar doen, of 2 keer in 'n jaar doen, doen ons elke maand. So ons laparoskopie of ons synkroniseerde groep, ons sit oeye by die ramme of laparoskopie dan, en dan is ons, dan lam ons elke maand. Ons het elke maand lammers wat ons speen en ons het elke maand lammers om te bemark. So om vir die kontantvloei in die skaapboerdery is dit 'n baie winsgewende stelsel. En dan natuurlik baie gemaklik want jy het altyd dis soos 'n salaris trekker. Jy kry elke maand jou salaris. Maar goed, as ons dit begin afbreek. Uiteraard moet dit baie belangrik wees omdat jy intensief boer dat jy fokus op die onder andere die DNA van jou van jou kudde. Ja. Hoe benader hou dit? Dit is baie moeilik. In die begin, omdat 'n ou nie weet met jou kudde, jy kan in enige kudde wat jy lankal mee boer, gaan jy nie weet watter ooeie gaan jy regtig in die stelsel kan gebruik nie. So jou uitvalsyfer in die eerste 2 jaar is nogal redelik hoog. Maar as jy eers daai ooeie geïdentifiseer het wat jou hoë vrugbare ooeie is, dan het jy 'n maklike stelsel. So as ons gaan kyk het nou en ons het toe nog nie die projekplan gehad nie. En ek het begin daarmee en toe ek by die derde groep kom, wat ek eintlik moes nou begin voorberei het en die lammers moes al begin gespeen word en die ander ooeie moes ingebring geword het om weer voor te berei vir die sinkronisasie, toe het ek agtergekom hoekom almal gesê het, maar dit is verskriklik moeilik en dit is nie volhoubaar nie. En toe het ek na Mani toe gegaan en dit is waar die hele projekbestuur of die projekplan of die mil, soos ons dit noem, gebore geword het. Mani het toe gegaan uit sy agtergrond en ons hele die biologie en die fisiologie van die ooi gevat en vir ons die projekplan opgestel. So elke groep ooie wat elke maand lam is op 'n projekbestuurplan. So ek het 8 groepe ooie wat hardloop, maar ek het 8 projekplanne wat gelyktydig hardloop. En elke datum wat sekere aktiwiteite gedoen moet word is opgeteken op ons groot bord, so daar's niks in die skaapboerdery wat ons kan vergeet nie. En gemoniteer soos enige ander projekplan. Kom ons kom net vir 'n oomblik by, as ek op 'n vlieg terug Johannesburg toe en as een ou wat hoes in die vliegtuig, dan weet ek, daar's 'n kans dat ons allemaal gaan hoes. As jy 'n klomp diere so by mekaar het, vanuit 'n gesondheidsvertrekpunt, waar moet die klem lê? Wel, die klem begin gewoonlik by die oomblik as ons intensifiseer en ons het dit al in die melkerye gesien alreeds. Die oomblik as ons die diere verhoog op 'n sekere stuk grond, moet 'n ou verskriklik klem lê op biosekuriteit en siektes in die algemeen. En biosekuriteit begin altyd, dink jy ouens, dit begin op 'n vlak op 'n plaas wat jy laat nie vreemde ouens toe nie. Ek dink dit begin by jou werkers en by jouself. So as jy 'n voorbeeld kan stel, die hoenderboere is vir ons daar weer ver voor. Hulle stort in en hulle stort uit as hulle in en uit die hokke uitkom. Nou ons is nog nie op daai punt nie, maar ons probeer die werkers wat binne in die lamhokke werk, hulle sekere werkklere en werkskoene waarmee hulle slegs binne in daai hokke is. En siekdiere word geïsoleer en weggeskuif. So ons probeer
die siektes van daai punt af eerder voorkom as behandel. En dis waar baie goeie inentingsprogram waar die ouens wat hierdie stelsel doen saam met sy veearts moet gaan sit en fisiese inentingsprogram gaan skryf en 'n model skryf saam in die mils om die inentings korrek te doen, want dit is baie makliker om voorkomend op te tree as om na die tyd die uitbraak of die uitbreek eerder te probeer regstel. So die biosekuriteit is 'n baie belangrike ding en dan siek diere te behandel. Dit is baie maklik om te sê hier is 'n siek dier, wat maak ek nou? Tel 'n telefoon op, bel jou veearts. Ons in ons praktyk probeer meer proaktief wees in die sin om ons kliënte by te staan en voorkomende genesing te doen of te voorkom voor die diere siek word, eerder as om na die tyd brandweerwerk te doen en net eenvoudig te hardloop van een siek dier na die volgende siek dier. En dit kan gedoen word? Dit kan verseker gedoen word. Dit vat in die begin 'n redelike kopskuif van die boer en van sy werkers en ons het by Karen hulle begin byvoorbeeld toe die mils redelik opgetel het, het Karen hulle op 'n slag 70 boere deur hulle lamhokke gevat. En ons het dit heeltemal gestop. Ons was gelukkig, ons het nooit 'n uitbreek gehad van enige ernstige siektes daar, maar vandat ons dit gestop het, gaan die ooi kudde se gesondheid ook baie beter. Ons het nie verskillende patogene wat opkom nie en ons probeer die beheer van patogene wat onlangs uitgebreek het, soos Cryptosporidium en Coccidiose en E. coli bakterie wat 'n sekondêre effek het, probeer ons voorkomend en ons kyk al meer daarin en ons sien dat dit kom basies van biosekuriteit af. So hoe groter ons die biosekuriteit en die voorkomende geneeskunde kan doen, hoe belangriker of hoe meer effektief draai ons stelsel. Sharnay, in terme van voeding, uiteraard soos ons hier gesels is dit duidelik 'n baie gespesialiseerde projekbestuursprogram wat hier aan die gang is. Net eers ons 'n paar openings kommentaar, waar pas voeding in hierdie stelsel? Ek dink voeding is eintlik een van die belangrikste aspekte as mens kyk. Mens kan nie slap lê op die voeding as mens kyk na die nutriëntbehoeftes van die diere om te voldoen in die verskillende fases waar deur hulle gaan. Kyk, ons verwag baie meer van die ooi op hierdie stadium en ons moet seker maak dat ons aan daai nutriëntbehoeftes voldoen. Omdat jy kom net staan, jy verwag baie meer van die ooi. Dit beteken jy moet van die begin af dit weet en jy en die program moet daar aangedui word. Wat is die implikasies van dit op voeding? Kyk, as ons kyk na 'n intensiewe stelsel oor die algemeen, as ons dit vergelyk met varke en noorse melkbeeste, dan is jou voeruitgawes een van jou grootste uitgawes. So wat ons wil voorkom is vermorsing in die eerste plek, maar terselfdertyd wil ons dan voorsien in die nutriëntbehoeftes in terme van energie, in terme van proteïen, vitamine en minerale. So ons wil al daai elemente of daai nutriënte na kyk en ons wil formuleer sonder om vermorsing te hê, maar ook dan om te voldoen aan daai nutriëntbehoeftes vir die droë ooi wat moet reg gemaak word as hy na die ram toe gaan vir daai eerste 15 weke van dragtigheid en dan die kritiese tydperke wat ons na kyk 6 weke voor lam en dan ook die laktasie tydperk wat baie krities is van die nutriëntbehoeftes verhoog ongelooflik in hierdie stadiums. En gewoonlik as 'n mens dan hierdie verandering het in 'n nutriëntbehoefte, is daar ook gesamentlike verandering in die voer wat ons dan vir daai diere gee. En daar staan ons gewoonlik dan 'n kans om sekere metabooliese versteurings dan teë te kom. So as 'n mens 'n konstante voorsiening van daai nutriënte aan daai diere gee volgens hulle behoeftes en ons maak seker ons pas die diere aan in terme van daai nuwe voere as daai omskakeling in daai omskakelingsproses, behoort mens dan geen probleme in terme van metabooliese versteurings te hê nie. Net 'n vraag, ek wil 'n opvolgvraag aan jou vra. Karen het genoem dat jy jou basies jou kudde indeel in 8 groeperinge rondom die siklus. Beteken dit dat elkeen van hierdie groeperinge op 'n ander voedingsprogram is as die res van die kuddes en dat hierdie voedingsprogramme aanskuif soos elke periode deur sy maande gaan? Ons het nie heeltemal 8 groepe nie. Daar is tot 'n mate kan 'n mens van die groepe saamgroepeer. Kyk, as jou diere sal dan volgens voerinname kan hulle korrigeer as hulle 'n bietjie hoër nutriëntbehoefte het. So op hierdie stadium het ons dan die droë oeye
en die oeie wat die eerste 15 weke van dragtigheid, kan een mens basis dan saam groepeer, so hulle kry dan een rantsoen, en dan die laaste 6 weke sit ons die oeie dan op een hoër vlak van voeding wat ongeveer 30% hoër nutriëntbehoefte het, oor die, as mens kyk op gemiddeld. En dan is dit dan ook hulle laktasie rantsoen op die einde van die dag. As mens kyk na die lammers, kruip voeding baie belangrik. Ons wil hê die rumen moet ontwikkel sodat hulle dan optimaal die voer kan begin benut en dat hulle kan reg gemaak word vir die voerkraal, sodat hulle dan kan presteer in die voerkraal. En daai kruipvoeding speel 'n groot rol in die ontwikkeling van die penshout, spesifiek die rumen, om daai voer dan te kan verteer en aan te pas. So dan skuif hulle oor vanaf 'n nakruipvoeding, as hulle dan gespeen word, beweeg hulle dan na die voerkraal waar hulle dan 'n voerkraalrantsoen. Mens kan ook kyk, as mens kyk na die voerkraalrantsoene, kan 'n mens dan 'n starter, 'n grower en 'n finisher basis dan op daai stelsel ook voer. Isak, as 'n mens nou, kom ons sê, iemand sit nou aan die buitekant en sê, hierdie klink na 'n interessante toevoegsel of 'n verandering in my landboubesigheid. Wat is van die kritiese elemente wat 'n mens moet in jou beplanning in ag neem as jy hierdie ding aanvat? Jo, ek dink die eerste ding is dat jy jou begroting moet opstel vir 'n 10 maande van uitgawes voordat jy eerste inkomste kry. En dis as gevolg van die kapitaalinvestering en dan die looptyd. Ja, want die ooi dra 5 maande, 2 maande is die lam by die ooi, dan word sy gespeen en dan sy 2 maande in die voerkraal voordat jy jou inkomste kan begin kry. So ek dink dis 'n baie belangrike ding. Ek dink die volgende uiters belangrike ding is ook dat jy die regte infrastruktuur sal hê. Want as jy maandeliks lam, beteken dat jy moet die weersomstandighede, die klimaat, die hoof bied. En afhangende van waar jy is, uit die aard van die saak sal dit 'n verskil. In my wêreld is dit ysig in die winter. So jy moet die oeie wat lam moet jy beskerm, moet deeglik beskerm op een of ander manier. So daai deel, en ek dink die ander deel wat ek persoonlik ervaar het in ons ou boerderytjie is dat jy moet genoeg kampe hê, genoeg infrastruktuur hê sodat jy plek het om die verskillende groepe te sit. So ek dink dis waarskynlik die en dan kennis saam met die projekplan, maar die projekplan is van so 'n aard dat jy regtig stap vir stap gelei word. Jy weet jy doen die kennis op in die proses. Maar ek wil net 'n ding bysê en dit is dat die stelsel, dit mul staan vir Mamre, wat hulle plaas se naam is, Mamre intensiewe lamstelsel. Hierdie is 'n intensiewe lamstelsel. Die droë oeye soos Jarnyn nou sê, daai groepe wat bymekaar gesit kan word. Hulle is minder intensief, hulle word minder intensief bestuur. Jy weet, hulle kan lande toe gaan op die regte tyd en so aan. Maar dit is die ooi van 6 weke voor lam tot 2 maande na lam. Dis die tydperk waarin ons fokus wat ons intensief is. Karen, die as mense, vir wie is dit geskik en hoe begin so 'n proses? Wat is jou eerste interaksie en hoe loop hy deur tot by implementering? Titu, ek dink as ons as ons kyk na die hoeveelheid mense wat nou al by ons was om so 'n stelsel te begin, dink ek daar's 'n mense wat kom en sê ek het 'n klein stukkie grond, ek wil graag begin met 'n boerdery. So dit is ons eerste kliënt, kan ek sê, wat nou klein stukkie grond het, wat wil begin en wil produktief iets op hulle grond doen. En dan is daar die volgende groep, is die groot boere wat met 10.000 hektaar sit, met 10.000 ooie sit, wat besef dat hulle moet hulle produksie opstoot as gevolg van die predasie. So ek dink die spektrum in die stelsel is baie wyd. So ons mikrostelsels is daar en dan het ons ook ons makrostelsels. En die manier om met hierdie intensiewe stelsel te werk pas in enige stelsel. En dit is die wonder daarvan. Nou net in terme van, en ek weet ons dis nou baie breë gesprek, maar uiteraard is enige boer of enige iemand wat 'n ekonomiese aktiwiteit aanpak moet 'n idee kry van koste, opbrengs, likwiditeit, en dis waarvan jy praat, Isak, dat daar's 'n infrastruktuurkoste, want jy moet jou kampe en jou infrastruktuur so bou om dit reg te kan doen. Dan moet jy besef dat jou kontantvloei is 'n uitgestelde kontantopbrengstelsel. Hoe van 'n finansiële kant af, kan jy 'n raamwerk skep? Ja. Daar's sekere beginsels wat baie belangrik is en eintlik ek dink die belangrikste aspek in die stelsel is jou produktiwiteit van jou ooi. Ek gaan nou sommer vir jou 'n boeresom maak. Ek is nie 'n ekonoom nie, so maar net my
my mooi die ekonomie gewys van my stelsel. En as 'n ooi in my stelsel nie 5 lammers in 2 jaar gee nie. So as ons op 'n 8 maande stelsel is, dan lam sy 3 keer in 2 jaar. As hy nie vir my 5 lammers gee nie, dan is dit nie winsgewend nie. So die koste van my stelsel is 'n lam per ooi per siklus. Dis die koste. Dit is haar voeding, gesondheid en alles wat ek nou gaan nodig hê, my arbeid, bale wat ons inkoop, rivoer, alles wat ek gaan nodig hê vir my ooi. So daai lam, ek het 3 van die 5 lammers gaan net so vir onkoste. Maar op die einde van die dag het ek 'n lam per ooi per jaar wins, skoon wins. En dis uiteindelik hoe die stelsel eenvoudig werk. Die genetika speel duidelik hier 'n rol. Kan jy 'n bietjie daaroor gesels? Want die voordeel wat ons het in die intensiewe lamstelsel oor ons die ooie sinkroniseer en die vermoë het om 'n ram of selfs gevriesde saad te gebruik. Met die laparoskopie en met die KAI dan nou net vars saad, het ons die vermoë om ewe skielik in 'n dag 300 tot 600 ooie per ram te doen, hang af van die kwaliteit van die saad. So ek sit met 'n kliënt wat een van ons bekende merino boere in die land het by hom 'n merino ram gekoop en ons het al 1200 lammers in 3 keer se laparoskopie en ons doen by hulle so tussen 250 en 350 ooie 'n maand. Die nog 'n groot ding rondom die genetika wat ek gister ook by die skaapskool vir die ouens gesê het. Baie ouens redeneer in hierdie stelsel hy gaan 'n slaglam produseer. Nou dit werk definitief, maar dit help niks om jou genetiese komponent by te bring en ewe skielik het jy 'n lam wat beter groei, hy kan 'n beter wol produseer, maar jy hou nie van daai vervangingsoetjies terug nie. En dit is 'n groot ons inkom in die voorkomende geneeskunde wat ons probeer om die bestuur van die jong oetjies is uiters belangrik wat inentings aanbetref ook. So ons wil hê in die begin gaan jy meer kapitaal uitlê in jou jonger oeye, maar jy wen 'n ooi vir 'n lewensduur in plaas van 'n lam vir 'n kort termyn. So die plan rondom dit is om eerder te gaan en te sê slenkelkoors is onontbeerlik, jy moet dit inent. Jy kan dit nie doen nie, dit is 'n zoonose wat oorgedra word. Ons is nie 'n endemiese stabiele area wat dit aanbetref nie, so die siekte kom nie elke jaar voor nie. Die rede hoekom sit met so groot probleme met bloutongieselle is 'n virussiekte wat oorgedra word en ons sit met kuddes wat naïef begin word want die boere sê dit kom nie in my area voor nie. Ek gaan nie elke jaar daarvoor ent nie. Ons sukkel om enstowwe te kry van die maatskappye wat vir ons sekere enstowwe moet maak en hulle kan ook nie beplan vir hoeveel enstof hulle moet uitsit nie. So 'n belangrike boodskap wat ek kan uitdra rondom dit is, daar's sekere inentings waarby jy nie kan verbykom nie. As jy 'n jong ooi slenkdal en bloutong 2 keer ent voordat sy ram toe gaan, behoort sy lewenslange immuniteit te hê. So die klem lê daarop, jy gaan in die begin moet spandeer op jou jong ooie om dit reg te kry. En saam met wat regtig is, soos in die ou dae het ons geglo, ons het daar net op dieselfde piek van voeding hou tot na sonaar. Nou jaag ons daai ooi vel toe, ons laat vol haar kondisie 'n bietjie, ons spaar geld. Nou kom dit in, nou sien ons, dis wanneer wolfollikel ontwikkeling plaasvind in die lam, dis wanneer plasentale ontwikkeling plaasvind. So ewe skielik, die volume van die bies word al van daai tyd af ook deurgegee. As ons ooie reg en ons kan ons ooie reg bestuur, saam met die voeding, saam met alles wat jy doen, dit help nie ons kom en ons bring 'n genetiese ram wat superieur is in en ons laat val ons ooie in die middel van hulle dragtigheid nie. So dis weer eens waar die hele stelsel in mekaar pas. Ek sê altyd vir my kliënte, 70% van jou uitgawes op hierdie stelsel nie voeding is nie, as jy besig om droog te maak. 70% voeding. Ten minste 70%. Ek gaan by jou optel daar, maar Isak? Ja, ek wil net 'n opmerking gemaak het, sommer toe hy nou praat oor die vervangingsoetjies, ietsie wat ek, wat waarskynlik algemene kennis is, wat ek tot my eie verdriet agtergekom het, is, jy moet 'n onderskeid tref in die stelsel, as hy, voordat jy by 'n volwasse stelsel kom, wat jou getalle vol is. Want jy moet oetjies terug, wat jy nie verkoop nie. So jy betaal vir hulle, jy bereken net nie daarvoor dat jy vir hulle betaal nie. Wat beteken jou kontantvloei is nie wat jy gedink het dit gaan wees nie. Omdat jy laat nie dieselfde berekening toe nie. Ja, want jy moet iewers ooie vandaan kry en jy betaal vir hulle. Of jy nou nie die geld inkry nie of die geld uitgee, jy betaal vir hulle. Dis dieselfde ding op jou. die netto effek is 0. Exactly. Maar jy moet in die som sit. Dis reg. Jy moet hom nie uitlaat nie. 70% voeding. Wat is die foute wat mense maak aan die een kant, maar aan die ander kant is daar 'n meganisme om seker te maak jy spandeer daai 70% so effektief moontlik? Ek dink die foute wat baie mense maak en ons het gister ook 'n gesprek daaroor gehad,
is baie keer dat het ons praat van die jong ooitjies. Die jong ooitjies moet een mens baie mooi oppas en groot maak. Seker maak dat daar nie een val is in enigszins in hulle vlak van voeding nie. Maar die fout wat mense maak is baie keer om na jong ooitjies in die voerkraal te sit, saam met die voerkraal lammers. So hulle moet nie so vinnig groei nie, anders is daar vet deponering in en om die eierstokke. En dit benadeel dan die vrugbaarheid van daai jong ooitjies. So wat ons doen, die helfte so vinnig groei, soos wat die lammers in die voerkraal sal groei. So hulle gaan so tussen 120-130 gram per dag dan optel, waar jou voerkraal lammers dan hier meer na 250-300 gram sal optel. Isak, ek wil net een stap, jy toevallig genoem dat dat die eerste, ons praat van merino's, maar weet jy dat die eerste merino skape is ingevoer in hierdie streek? Die eerste merino's in Suid-Afrika kom uit hier, is na hierdie streek toe ingevoer. En die familiebesigheid boer nou nog onder andere met skape. Maar Isak, dit 'n verandering in die Suid-Afrikaanse meganisme, en is dit iets wat die mense in ander dele van die wêreld ook sien? Oor die ander dele van die wêreld kan ek nie regtig met gesin. Ek is op 'n YouTube groepie waar mense in Kanada sulke goeders doen, soortgelyke goed doen. So daar is hulle natuurlik gedwing deur die klimaat om sulke goed te doen. Maar hier, ja en nee, ek dink vir baie is dit 'n totale verandering, maar ek dink vir ander is dit 'n aanpassing op 'n stelsel wat reeds bestaan. Maar ek dink die Engelse term mindset van intensifisering, die kopskuif na intensifisering, is dalk die grootste verandering wat plaasvind, dat ouens nou bietjie net anders dink na, of anders kyk na hulle stelsels en dan die aanpassings maak, maar dit is die gevolg van 'n kopskuif. Van 'n kopskuif, maar goed, in terme van intensifisering of selfs presisieboerdery is die term wat veral in ander dele gebruik word. Onderliggend tot dit is ongelooflike tegnologiese spronge. En daai tegnologiese spronge aan die een kant gaan oor metingsinstrumente, maar aan die ander kant gaan oor die verbetering van voedsel, van DNA, van meganismes, van meting eenvoudig. Nou Karen, as 'n mens die boerdery neem soos jy hom neem, jy daarna verwys, maar ek wil net bietjie stil staan by die tot watter mate speel tegnologie die rol, en hier praat ek spesifiek van meting, byhou, identifisering, die versameling van inligting tot jou voordeel, waar pas dit in? Dit is sekerlik 'n onontbeerlike punt. In die stelsel is daar geen manier wat jy nie 'n identifikasie manier op jou ooie kan hê nie. Jy moet weet, as ek by jou op die plaas kom en ek sê vir jou hierdie ooi, hoeveel lammers het sy gehad die laaste 2 jaar, en jy kan nie vir my sê sy het 5 of 6 of 7 lammers gehad nie, gaan jy ons nou nooit weet watter ooie is jou produktiewe diere nie. So as jy nie 'n identifikasiesisteem op jou ooie het nie, gaan die stelsel nie vir jou werk nie. En dan die hele gebruik maak van tegnologie, byvoorbeeld met sinkronisasie. In die stelsel kan jy nie vir 34 dae ram by jou ooi los nie. Dan gaan jy net dood eenvoudig vir 365 dae van die jaar gaan jy besig wees in die lamhokke. So ons gebruik die tegnologie van sinkronisasie en die spuit van DMS om die ooie te sinkroniseer om op binne 5 tot 7 dae die hele groep ooie maak. Nie saak of 10 of 200 of 1000 ooie is wat jy in die maand laat lam nie, dat daai ooie binne 7 dae almal klaar gelam het. En daarom is die gebruik van jou fasiliteit en soos Isak ook gesê het, jy moet weet wat is jou, waar is jou, watter fasiliteite gaan jy hê. As jy 1000 ooie laparoskopie, om sê nou maar vandag te begin lam, moet jy 1000 lamhokke hê om daai ooie te kan na kyk. Dit help nou nie, jy gaan 1000 ooie die kostes aan in die eerste plek, om hulle te sinkroniseer, te laparoskopie en al hierdie mooi wonderlike goed met die genetika te doen, maar jy het nie jou fasiliteite in plek om daai lammers op die grond te kan kry en te oorleef nie. So jou mortaliteite moet so laag as moontlik wees. En omdat jy elke maand van die jaar lam, moet jy die
weersomstandighede ook uitskakel. So wanneer jy hier in minus temperature kom of dit begin sneeuw, soos wat dit nou 2 weke terug gedoen het, dan moet jy weet, as jy oeie moet lam, moet jy hulle kan beskerm en die lammers in die lewe hou. Dit is baie belangrik. So die gebruik van RFID tags is amper onontbeerlik in 'n makrostelsel. Mikro kan jy nou nog met jou handstelsel in 'n boek kan jy werk, want jy het nou minder oeie. Maar as jy begin praat van 'n makrostelsel van 10.000 oeie, of meer of 5000 self, dan is die RFID tags is dan regtig waar van groot hulp. En dan natuurlik jou rekenaarprogramme met die data van die ooi, want jy moet kan onthou, Mani se pa het altyd gesê, as jou besigheid van so aard raak, dat jy dit nie agterop 'n sigaretboksie meer kan doen nie, dan is dit kompleks as dit. Jy moet vaardig wees, jy moet weet om in die eerste plek jou projekplanne in die gang te kry, en dan moet jy jou data by mekaar kan sit, ooi gebruik om intelingskoëffisiënte so laag as moontlik te hou. Omdat ons die versnelde stelsel het, nie net op die 8 maande stelsel nie, versnel ons ook die hele aandeel op jou plaas is baie vinniger. So jou ramme word amper, ek wil sê, baie vinniger oud. Nie oud soos in ouderdom nie, maar hulle kom te vinnig by van hulle dogters. So jou omdraai van daai tipe van goeders is baie belangrik. En daarom is die gebruik van saad om semen in te koop en na daai tipe van tegnologie te gaan kyk, dis baie belangrik. En as jy nou in die stelsel is, en jy het 'n spesifieke doel met jou stelsel. In hierdie stelsel, daar's geen ras wat nie in hierdie stelsel aanpas nie. Enige skaapras kan aanpas in die stelsel. Jy kan net jou bestuur bietjie verander met soos wat jou plaas of jou dier dan aanpas in die stelsel. Maar jy moet weet, wat is die beste dier wat jy wil hê in die stelsel. So as jy 'n slaglamproduksiestelsel het, of jy produseer slaglammers, want baie mense is vir vleisproduksie in die stelsel, dan moet jy weet, as jy weer gaan ooitjies inkoop, waar gaan jy jou ooitjies inkry, as jy nie ooitjies terughou nie, en dan moet jy ook weet die ramme wat jy gebruik. Help nou nie, jy gaan 'n ram kry wat nie groei, en jy wil jou slaglammers deel nie. So jy wil so 'n ram hê wat sy die eienskappe het om so gou as moontlik te kan groei in die kortste tyd, sodat jy die vinnigste jou omdraai met jou lammers nou weer kan hê. En dan ook dan nou om jou voeromset verhoudings te hê, sodat daai lam wat val, die kos wat jy vir hom gee, dit die beste kan verbruik om die vinnigste te groei. As jou, Sharnay, as 70% van jou uitgawes die voeding is, dan is dit ook seker waar 'n ou die behalwe nou vir geneetkliker iets verkeerd kry. Duidelik gaan dit 'n groot uitset. Kyk, as ons kyk, daar is een ding wat ons moet besef, en dis baie keer 'n fout wat mense maak as hulle met hierdie stelsel wil begin of gaan begin. So ons moet besef, daar is presisievoeding. Volgens verskillende klasse diere, mense ook baie keer vas aan die kostes van, ook al gekyk na die voeromset soos wat Karen gepraat het. As jou voeding voldoen aan die nutriëntbehoeftes van daai dier in daai spesifieke fase, dan gaan daai voeromset baie beter wees. So dit beteken voer, maar die voeromset is baie beter. En dan is die hoeveelheid kilogram voer wat daai dier vreet, om 1 kilogram gewig dan aan te sit. So as hulle minder voer gebruik en meer effektief dan groei, dan kan 'n mens 'n bietjie meer spandeer op daai spesifieke voer, want ons kyk presisie voeding. Om terug te kom na rekordhouding, ook baie belangrik om jou doeltreffendheid van jou voeding te evalueer ook. Om te weet wat is die voeromset verhoudings, om te weet wat is lampersentasies, sodat ons kan sien waar is daar genoeg nutriënte of is daar vermorsing iewers wat plaasvind, of is die diere se onderhoudsbehoeftes dalk hoër as gevolg van koue weeromstandighede, as gevolg van dalk meer aktiwiteit as waar groter kampe is, dan sal hulle onderhoudsbehoeftes bietjie meer wees. Kyk, jou diere kompenseer gewoonlik deur hulle voerinname bietjie te verhoog, maar mens kan nie hierdie tipe goed evalueer as mens nie rekords het nie. Dan weet jy in elk geval nie waar in jou pad is nie. Isak, die enige boerdery van hierdie aard, uiteraard as 'n mens nou suiwer kyk na Karen se boeresom, is daar kans of is daar in die proses addisionele waarde wat 'n mens kan toevoeg in terme van byvoorbeeld
om jou genetica, jou stoetdiere of van jou wol in die proses ook te gebruik. Pas dit, speel dit 'n rol in hierdie berekeninge? Ja, ek dink absoluut. Ek dink die heel eerste in duidelik een sal die wolfaktor wees. Ons het nou nog tot dusver gepraat hoofsaaklik met die slaglam in gedagte, maar die wolfaktor is uit die aard van die saak. En die wonderlike ding van wol is as uitvoerproduk. Jy is in die internasionale mark. Dis 'n randverskanste internasionale produk. Ja. So dis die een ding, en ek dink die ander ding is die teel van genetica. Dit sou definitief ook een wees. Een wat my persoonlik nogal fascineer is, as jy 'n nismark kan kry om op te fokus. En definieer 'n bietjie die nismark. Byvoorbeeld, as jy vervangingsoetjies sou kon produseer, dat ander boere dit nie hoef te doen nie. Dat hulle weet by jou kry hulle die regte genetika. Ja, want dan kan hy met volwasse oeye daai plek volmaak. Dit sou 'n voorbeeld daarvan wees. Daar's definitief waarde toe te voeg, en ek dink ook jou betrokkenheid in die waardeketting kan jy ook nogal manipuleer. Jy kan tot by die eindverbruiker gaan. Om waarde toe te voeg op daai manier. So ja, ek dink daar's 'n hele paar sulke goed. Ek dink nou maar net sommer aan, as jy self of laat slag, dan het jy byvoorbeeld afval, skaapkop, goed is tot jou beskikking, en jy kan iets daarmee doen. Sou jy reg geplaas wees by 'n plek waar mense bereid sou wees om 'n skaapkop aan te hou, for that matter? Ek dink net voor ek, net gou vinnige punt, Isaac, ek dink baie gevalle onderskat die plattelandse landbouprodusent die vraag wat in die stede bestaan vir nisprodukte. En daarmee bedoel ek nou nie byvoorbeeld afval of iets so nis nie, ek bedoel net eenvoudig goeie kwaliteit teen 'n goeie prys. Want ek dink ons almal, ek neem aan as jy my dogter vra waar skaap vandaan kom, gaan sy dink is agter hoelies uit. Dis amper op daai basis. So daar's ons mense in die platteland komende vanuit iemand wat in Johannesburg bly, onderskat daai waarde, maar jy wou iets gesê het. Ja, ek dink die groot voordeel van hierdie stelsel wil ek net noem is dat ons het kon kritiese beheerpunte gaan identifiseer. En onder andere daarvan is die lammery. So die versnelde lamstelsel wat toegepas word, ewe skielik kan ons in 5 dae of in 7 dae soos Karen sê, kan ons fokus rig op 'n lamhok en ons kan seker maak dat die maksimum hoeveelheid lammers wat aankom groot word. So met kritiese beheerpunte kon ons in die voeding gaan en ons kon weet gaan seker maak dat draagtige oeye genoegsame kos kry, dat die voeding wat ons daar gee definitief die dier genetiese vermoë ook uitdaag, dat die dier wat in die voerkraal is se genetiese vermoë ook uitgedaag word. So ek sê baie keer vir my kliënte wat in hierdie stelsel is, sê ons dat voeding speel 'n baie groot rol, veral wat die sukses by reproduksie aanbetref. Speel voeding een van die grootste rolle. Maar totdat jou voeding nie reg is nie, gaan jou genetika 'n kleiner rol speel. Maar die oomblik as jy jou voeding kan stabiel kry en kan reg kry, begin jou genetika vir jou spronge bo die volgende ou gee. So die oomblik as jy uit die kritiese beheerpunte soos Karen en Manuel dit in die stelsel uitgesit het, kan identifiseer en in jou boerdery kan doen. En wat lekker is van die milstelsel, jy hoef hom nie in 'n 8 maande stelsel te hardloop nie. Jy kan hom uitbrei. Daar is van my kliënte wat dit op 'n 10 maande stelsel hardloop. En daai ouens doen dit met groot sukses. Dis vir hulle net so winsgewend. Hulle het net tye van die jaar het hulle natuurlike weiding wat hulle ook kan beter benut en hulle werk rondom dit. En dit kan die berekening aanpas na jou toe. Verseker, en veral waar Isaac nou genoem het rondom die wol. Ewe skielik oor die beter kwaliteit voeding wat jy gee, is die kwaliteit van die wol wat jy skeer op 'n 10 maande stelsel of baie van die kliënte skeer nou al elke 8 maande. Die lengte van die wol self, die fynheid van die wol, die genetiese voorspronge wat geneem word, ewe skielik daag ons diere uit in hierdie stelsel geneties. Ek dink nie ons is naaste by die genetiese potensiaal wat ons al kan kom met wol of met voeding, of met groei nie. En reproduksie het elke dag leer ou iets nuuts, net as jy dink jy kan dit doen. In ons bedryf van veersny hou jy redelik op jou knieë. So elke keer as 'n ou dink jy gaan nie meer 'n 200% lampersentasie kry nie. Ek wil net iets by sê, een van die bekende veers het gesê, persentasies ken jy nie bank nie. So dit is iets wat 'n ou baie belangrik moet onthou. Ons begin die lammers in die stelsel tel as hulle uit die lamhokke uitbeweeg. Eindelik as hulle eers effektief 2 weke oud is.
So dan begin jy die lammer stel en dan begin jy slank met die Toyota onderhandelaar praat. Dan begin hy nader aan die kontant kom. Doodreg. En dit is waar die belangrikheid van die hele systeem inkom. So wat Isaac genoem het, dat daar definitief mismarke is nog binne in die systeem wat ontgin kan word, is definitief daar. En ons begin kyk na sekere goed van ons kant af ook, om wat se ras kan 'n ou mee werk en watter, so, maar soos Karen gesê het, jy moet die ras wat in jou area is, of in jou omgewing is wat jy ken, moet jy tot sy optimaal kan benut, en dit daarvoor gee die stelsel ook vir jou 'n kans. Net Isaac, ek gaan hierdie vraag na jou toe sit, maar miskien wil De Waal of een van die ander dit antwoord. En hierdie gaan bietjie teruggaan na ons vorige gesprek vir oggend rondom die uitdagings in landbou, veral as gevolg van die politieke omgewing. Maar die vraag wat ek vra is, ons sit in 'n omgewing waar dit baie belangrik is om meer nuwe mense, toetreders tot landbou suksesvol te maak. En een van die vrae wat elke keer by die meer wetenskaplike of die, kom ons sê, die meer akademies gefundeerde gesprekke kom, is die probleem van skaal. Landbou het 'n skaalbesigheid geword. Graanbedryf het jy groot landerye nodig. Vrugtebedryf het 'n skaalbesigheid geword. Tot watter mate is wat ons hiervan praat skaalneutraal? En wat ek daarby bly is, tot watter mate kan jy op 'n kleiner skaal suksesvol kompeteer met die groter skaal? Miskien Karen of Isaac of De Waal? Ek dink, een van die goed wat vir my uitgestaan het, is die feit dat as gevolg van die geskiedenis het landbou-eenheid, plaas-eenheid in die land te klein geword, soos wat dit onderverdeel is, en ons nog gestop op 'n stadium. Nou daai eenhede wat eintlik onekonomies is, wat nie 'n ekonomiese eenheid is nie, kan ons nou weer begin definieer as ekonomiese eenhede, omdat jy in hierdie stelsel dit kan doen. En ons praat van mikro en makro stelsels, is nou eintlik 'n nuwe terme wat ons nou maar hier begin mee speel het. Jy kan jy kan ons jou eie som maak, as jy sê 'n lam per jaar, per jou jaarlikse inkomste wat vir jou genoeg is, kan doen, en grond jy nodig het daarvoor. Ek dink, Ek sien kans op my reusagtige 15.000 vierkante meter. Sien ek kans om 200 vierkante meter, nie hektaar. Ja. Sien ek kans om 240 oeye sodat ek 30 oeye 'n maand kan lam. Sien ek daarvoor kans? En ek gaan vir Karen 'n opvolgvraag daarop vra. Uiteraard is die skaal aan die bokant is daar nie 'n beperking soos wat ons sien, die meeste goed nie. Aan die onderkant, waar begin dit sin maak? Ek dink wat Isaac sê is, 'n ou moet gaan kyk, en ek dink dis wat baie gebeur. Boere kom by ons, sê ek het 'n klein stukkie grond, ek wil begin met hierdie stelsel. Die groot ding is net, 'n ou moet op die einde van die dag moet jy weet, waar wil jy wees? Maar dit is belangrik om in gedagte te hou dat dit is 'n duur stelsel. So 'n ou kan nie net van niks af dink jy gaan iewers kom nie. So dit is baie makliker. Hier in terme van infrastruktuur, kontantvloei wat uitgestelde kontantvloei, tegnologie rekord, DNA genetika, die voedselprogramme reg akkommodeer. Dis nie 'n dis 'n duur stelsel om neer te sit. Dis 'n duur stelsel om neer te sit. Maar jy kan hom sit met 200 oeye of met 2000 oeye. Ja. Jy kan 'n baie gemaklike stelsel hardloop op 'n baie klein stukkie grond met 20 oeye 'n maand. As jy gaan uitwerk, wat is die prys van 'n lam, kom ons sê dit is R1000 'n lam, as jy 20 oeye het, en jy het elke stelsel, of wat jou ons minimum speenpersentasie per siklus is 150, maar kom ons sê op 20 oeye is dit 150, so jy gaan op die 20 oeye 150% gaan jy lammers kan produseer. As jy jou wins dan, of as jy dan daai kostes aftrek wat jy dan gaan gebruik, gaan jy nog steeds 'n lam per ooi per jaar wins kry. So jy gaan nog steeds jou 20 lammers se wins kry op die einde van die dag. Dit klink op 'n kleiner skaal of dit baie duurder is, maar eintlik is die klein skaal gaan jy eintlik baie meer maak, want jy kan dit wat jy het kan jy baie meer produktief gebruik. Van wat ons al gesien het, is baie van die boere wat na ons toe gekom het, en in die laaste paar jaar was daar so 5000 boere by ons op die plaas om te kom kyk. En wat baie ouens net sê is, ek weet nie meer wat om te doen nie. Ek weet nie waarheen om te gaan nie. Ek het my werk verloor. Ek het niks meer oor nie.
gaan hierdie ding vir my werk? Dan begin 'n ou en as jy weer met hom praat, dan sê hy, ek het my paar oeie gekoop, ek is al in my derde siklus, my oeie lam, ek sit met 'n 200% lam persentasie, omdat hy soveel energie en passie daarin sit, kry hy soveel terug. En wat ons gesien het in die stelsel is, dat by die makrostelsel is dit fantasties, dit is mooi en dit is baie en dit is groot produksie, maar waar ons die meeste hoop gesien het by mense is by die kleiner stelsels, wat jy nou van praat, van ek het weer sin in die lewe gekry, my kind het nie werk gehad nie, maar ek kon vir hom hierdie ding aan die gang sit op die kant en hy het weer sin in die lewe. Ek dink nie mens moet dit onderskat, dat daai vertrekpunt. Isak, die en ek gaan vir elkeen van julle hierdie tipe vraag vra, die tradisionele manier van 'n uitgebreide groot boerdery, as jy met skape boer, wat jy spesifieke seisonale lamtyd het, en wat jy duisende hektaar nodig het vir relatief klein opbrengs, hoe pas hierdie twee in mekaar, of waar, kan jy skets hoe die speelveld gaan lyk met hierdie twee in term van kompetisie, pryse, waar lê die toekoms? As jy die grond het waarop jy hierdie baie skape aanhou, dan sou ek reken die uitdaging is om jou lampersentasie, jou speenpersentasie op te skryf. Ek dink dit sou jou eerste uitdaging wees, want jy het waarschijnlijk ander stelsels wat mooi werk. En dan uit die aard van die saak werk jy ons nou maar met 'n kommoditeit en jy moet 'n afset hê vir al hierdie lammers en vir jou wol. Op 'n klein skaal, dink ek, kan jy baie meer fokus op bemarking. Jy kan die verder in die waardeketting afspeel, dink ek. Vir nuwe boere om in te kom, dink ek, is die kanse dat hulle op 'n baie groot skaal gaan inkom, of is die nodigheid om in 'n groot skaal in te kom, is nou weg. Maar as jy dan nou op 'n groot skaal reeds is, dan is dit 'n ander, dis 'n ander gemeenskapsaard om 'n groter deel van die waardeketting setkant of aan die nader aan die verbruiker te kom, boerdery in spesifiek rondom die... Kyk, as jy mens kyk na van die roumateriale wat die boere self kan produseer, wat een mens dan met die voermaatskappy omwerk, en kan kyk of mens dan concentraat bysit, as mens dan reeds een Milena Lucerne komponent byvoorbeeld het. So dan kan een mens kyk of mens die kostes bykie kan afbring. As een mens kyk na selfmeng, want baie van die boere wil selfmeng, omdat dit vir hulle na die besef vooruit nie is, en as mens nie genoeg diere in haar klop. As eerste probleem is kwaliteitbeheer, van die voere, die roumateriale moet eers getoets word om te kyk wat is die nutriënt inhoud van die roumateriale voordat mens enigstens kan begin formuleer. Want mens wil 'n spesifieke dieet formuleer volgens behoeftes van jou spesifieke diere. So kwaliteitbeheer baie belangrik en ook dan die meng van die voere self en die voer proses. Mens wil nie graag hê byvoorbeeld 'n droë ooie rantsoen moet uitkom by een van jou ooie wat lakteer nie. So daai bestuur is dan baie belangrik in terme van dit. Dit is wel moontlik vir die boere om self te meng, maar die bestuur rondom dit is hoër op hoër vlak en meer arbeidsintensief en mens moet altyd onthou om die kwaliteit beheer te doen. Maak julle program voorsiening vir self voer produseer of is dit ja. Meer as... Dit werk alle kante toe. Jy kan, daar stelsels wat die ouens alles aankoop. Alle rivoere koop hulle aan. Hulle koop elke voer wat in al die stadiums gebruik word, koop hulle al die voer aan. En dan is daar boere wat self produseer en dan daai produkte self gebruik en dan gebruik hulle ook kuilvoer in sekere gedeeltes van die stelsel, gebruik hulle dit ook. So om jou kostes af te bring is dit definitief, daar is 'n kans om meer van die facette van boerdery te gebruik in die stelsel. Goed, ek sien ons is nou, ons het, kan julle glo, 'n uur is verby. Dit het baie vinnig gevoel, maar ons gesels nou al 'n uur. So wat ek nou gaan toelaat vir die volgende periode, is daar enige vraag? As daar 'n vraag is, steek jou hand op en sê of daai vraag spesifiek vir iemand gestel is en of het meer aan die paneel is. Is daar enige vraag? Ons allemaal weet nou precies wat ons morgenoggend gaan doen. Ja, is daar enige vraag op enige van die elemente wat gesels is? Nou goed, ja, daar is 'n vraag. Ek
Ja, ek wil weet wat is die gemiddelde aantal laktasies van 'n ooi in so 'n stelsel, want ek het ondervind met 'n 8-maande stelsel is die ooi gehoor tot niet. So as jy nou klaar in die stelsel is vir 'n paar jaar, wat is jou gemiddelde aantal laktasies wat jy kry per ooi, en dan hoe word daai ooi nou uitgehaal volgens produksie of volgens hulle ouderdom? So elke 8 maande neem ek aan kom 'n nuwe jong ooitjies in. Wat is daai persentasie van daai jong ooitjies wat inkom? Want volgens my moet hulle dan nou 'n bietjie meer wees, want 'n jong ooitjie vat nie so maklik van laparoskopie soos 'n ouer ooi wat reeds in die stelsel is nie. En dan daai jong ooitjie wat inkom, kom sy in op gewig of op ouderdom? En wat sou dit wees, gewig, ouderdom gewys? Wat die voeding betref, wil ek net weet, is dit 'n ad lib voerdery of word elke dier se voer gemeet? Jy weet volgens waar hy in sy proses is. En dan doen julle enige meting vir melkproduksie of word net gemeet op vrugbaarheid by die ooie? Baie dankie. Ek dink dis 'n uitstekende stel vrae. So kom ons begin by jou, Karen. Op die ouderdom van ooie in die stelsel ons deur hulle lewensduur kan ek sê, word die ooie eintlik in die stelsel eintlik ouer. Ek het ooie in die stelsel wat nog elke 8 maande tweeling lam wat 11 jaar oud is. Omdat hulle nie in ons gee vir hulle daai kos, is hulle lewensduur eintlik baie langer in die stelsel wat ons gevind het. So die ouderdom van die kudde word eintlik ouer. Ek het nie ons is nog in 'n groeifase. Ek dink nie ons sal seker nou een of ander tyd ons plafon bereik, maar ek dink as 'n ou nie hoef of kom ek stel so, 'n ooi wat nie produseer nie, skot ons uit. Daar's geen kans vir haar as hy nie 5 lammers gee in 2 jaar nie. Of as 'n ooi nie dragtig raak enigsins nie, dan word sy uitgeskot. So as daar 'n ooi is, al is hy 11 jaar oud en sy gee vir my 'n tweeling elke 8 maande, dan bly sy in die stelsel. Ons hou soveel as moontlik ooitjies terug in die stelsel omdat ons uitvalsyfer op van die ooie en die ouer ooie as hulle in die stelsel te uitvangsooitjies wat ons nie self in die kudde gebruik van ons produksie langs jong ooitjies in die stelsel inbring sal redelik goeie kos kry en hulle is al hier op 6-7 maande is hulle al 80% van hulle volwasse gewig. Maar ons sit hulle nie dan al by die ramme nie. Ons werk op ouderdom, so ons spons ons ooitjies die eerste keer op 10 maande en ons gebruik nie laparoskopie op ons jong ooitjies nie. Ons gebruik handdekking by om hulle die eerste keer te dek. So dit is... Wil jy iets byvoeg? Ja, ek hou nou welkere groei, gaan nou op, weet, 25% vervanging wat hy moet hou. So ons probeer dek ten minste 45%. Laat jy 10% ekstra het en wat ek altyd of kom ons sê 5%, die helfte van daai vat ook wat jy as draagtige diere kan bemark, jong ooitjies wat jy ook waarde toevoeging doen. So die hele idee agter dit is, ek wil net sê ek stem saam met jou. Daar is definitief ooie wat vinniger uitsak. Die redenasie vir my agter dit is, ons kyk beter na die lammers. Ons lam, daai tweeling lammers, as ons hulle te lank by die ooie laat loop, hulle gee die eierpak. Ons probeer die diere meer uitdaag. So daar is definitief diere wat langer hou in die stelsel en diere wat nie langer hou in die stelsel nie. So ons sien wel dat ons sit met eierprobleme op vroeër ouderdomme van die ooie, die hoë vlak van voeding, die eier produseer meer melk, ons sit met periode van sekere ooie is ook korter. En ek dink al wat inkom dat belangrik is om seker te maak dat 'n ou mooi kyk na jou jong vervangingsooitjies wat inkom. Dit help ook nie jy dek 'n jong vervangingsooitjie op so jong dat jy 'n lam kry daaruit, maar jy verloor 'n ooi vir die toekoms. So ons probeer regtig, ons lê 'n klem daarop dat die vervangingsooitjies definitief jou toekoms is in jou kudde, jou beste genetika is en wragtig mooi na gekyk moet word. Beantwoord dit jou vraag? Ja, Daar is 'n verskeidenheid benaderings wat 'n mens kan volg, maar volgens die Mills program, en Karen kan my dalk reg help hierso, die ad lib stadiums wat ons volg is dan die laktasierantsoen wat dan ad lib gegee word en dan ook in die voerkraal is dan ook ad lib en die diere het wel dan toegang tot refoer op daai stadium ook. Die ander stadiums beperk mense supplement en dan het hulle ad lib tot refoer
het hulle dan, ja, kan hulle rivoer, het hulle toegang tot rivoer. Enige verdere vraag? Daar is hy daar achter. Ek wil net half iemand se opinie oor die toekoms van die vleis, van skaapvleis, die toekoms van skaapvleis pryse in die toekoms in, of dit kan daal, of dit goed gaan bly, en so iets. Jester, jong, jy vraag een lekker moeilike vraag, nee. Nee, want dit is, die hele stelsel is al afhankelijk van dit, soos het my, soos ek verstaan. Ja, ek dink, kom ons kyk, Karen, het jy, ek gaan vir elkeen maar een opinie vraag, want ek dink, kom ek vat om net een stap terug. Ek dink ons moet besef, dat skaapvleis is een luksheid vir die oorgrote meerderheid van mense. Dit is nie stapelvoedsel nie, en ek dink ook nie, dit sal ooit stapelvoedsel wees nie, dit is een luksse proteïen. Die tweede punt is, ek dink een mens moet, die skaapindustrie moet baie meer daarvan doen om ander dele van die skaap te verkoop as die loin chop. Die loin chop is 'n baie klein gedeelte van die skaap en dit is by verre die duurste gedeelte, maar ek dink daar kan meer gedoen word om die loin chop as deel van 'n groter pakket of saam met die skaap te verkoop. Maar ek dink die vertrekpunt is dat skaapvleis het 'n premie ten opsigte van ander proteïene, so hy gaan baie afhang van hoe die premie ontgin word, en tot watter mate dit gevestig gaan word in meer mense se dieet. Maar goed, jou opinie oor skaapvleis en die toekomst van skaapvleispryse. Iemand het nou die dag vir my gevra, as ons nou al die skaapboere in Suid-Afrika op die intensieve stelsel sit, en ons laat allemaal nou op 8 maande lam, gaan ons nie een verskrikkelike ooraanbod van skaapvleis hê nie, dan sê ek nee. Ons is nog steeds een land wat skaapvleis invoer, so ek dink nie ons gaan eerst met, as al die boere op 8 maande stelsel is, en daai vraag kan voorsien nie. En as dit dan nou so gebeur, en die wonderwerk gebeur, dat ons wel hierdie ooraanbod van vleis het, dan dink ek is dit 'n fantastiese plek om te wees in Suid-Afrika, want dan kan ons begin kyk na uitvoermarkte. En as ons op daai punt kan kom om te sê, kom ons begin vleis uitvoer, dan is ons in 'n wen-wen situasie. Enig iemand te opinie? Met die groei van die middelklas, dink ek, is dit middelklas. Is dit nie om betrokke te wees in die opbloei wat ons in skaapboerdery het in Suid-Afrika nie? Die kliënte waar daar seuns op die plase kom, wat uit universiteit uitkom, wat nie wil trekkers en stroopers doen nie, wat wil vee betrokke raak mee, wat wil geneties vorentoe teel, wat 'n dier wil teel, wat beter is as wat sy pa geteel het. Wat 'n voorreg is dit nie om daarby betrokke te raak en 'n jong ou te hê wat na 'n ou toe kom en sê, ek wil begin met 20 ooitjies. Wat 'n voorreg is dit nie om self met skape te kan boer en in 'n situasie te kan sit wat ek addisionele inkomste kan hê uit skaapboerdery uit en nie net 'n inkomste nie, die plesier daarvan om te sien hoe maak 'n ooie vierling op haar eie groot sonder 'n bottel melk wat saamgegee word. So ek dink die voorreg wat ons het om hier te kan sit vandag en te kan praat oor skaapboerdery in Suid-Afrika, dis 'n kommoditeit wat al oor hoeveel jare kom. Ons kan dit net beter maak. Ek dink nie ons gaan 'n plafon bereik nie. Ek dink inteendeel ons kan dit net beter maak. Die dae van net die ramme by die oeye sit en 'n lam wat uitkom is enigiets wat ons in 'n voerkraal druk en bemark. Ek dink dit raak minder. Ek dink die ouens begin meer kyk na die diere oor die lammers vir ons soveel werd is. En ek dink toch op die ouene ons belewe 'n gesonde tyd in skaapboerdery waaroor ons allemaal kan positief wees. Ja, ek dink, hulle het redelijk alles gesê, ek sê hem saam met die opinie. Net op daai punt, ek dink, en Isak het dit genoem, onthou as jy kyk na 'n groeiende middelklas, en het soos 'n middelklas groei, word die gebruik van proteïene al hoe hoër, exponentieel hoër. En skaapvleis sit amper op die boepunt van daai piramide. Maar dit beteken ook dat soos ons die middelklas kan sterker maak en groter maak, en dit is besig om te gebeur, moet dit nie vergeet nie, dit is besig om te gebeur. En soos daai middelklas groter word, kan ek nie sien
dat dit iets soos skaapboerdery 'n risiko inhou nie. Ek dink is meer 'n geleentheid. Maar dit beteken nie dat pryse gaan op en af gaan nie. Kommoditeitspryse gaan op en af soos vraag en aanbod gaan, maar ek dink die verbruik van skaapvleis in die langtermyn voel ek baie positief oor. Ek dink nie dis iets wat ek sou in 'n berekening insit as 'n beduidende risiko. Ek sou dit insit as 'n geleentheid. Nog 'n vraag. Theo, ek wil net die stelling eintlik maak dat ek hoor wat julle praat en dis ook reg so van die vleis, maar die stelsel doen hom ook uitstekend daarvoor om jou wolgenetika drasties te verbeter. En met die wolprys wat ons nou het, moet ons dit nie miskyk nie. Ja. Daar's net een belangrike ding wat ons moet onthou, met die vinnige verbetering en vermeerdering van jou genetika moet ons dis kardinaal belang om reg aan te koop en jou regte ramme nou te kry. Anders maak jy 'n fout, net 'n groter fout. Ja. En daai fout gaan jou, dis amper soos 'n golfer wat, hy hoef net 'n klein bietjie mis te slaan, dan is hy bal uitlyn het. Ek dink die, miskien het ons die gesprek van wol so bietjie nagelaat. Isak, miskien dat ons net bietjie stilstaan op wol. Ek gou-gou net voor ons by wol kom net iets anders ingooi. Ja. Ons het nog glad nie gepraat oor die potensieel van skaapboerdery en dan spesifiek die how-to gedeelte wat intensifisering bring rondom grondhervorming. Dis 'n faktor wat ek dink ons bietjie ook kan bespreek. Ja, ek dink die punt daar is omdat dit minder skaal nie of omdat dit nie massiewe skaal nodig het nie. Ja. En soos dit vir my klink is die risiko's is kan meer berekend geneem word. Skep dit daai tipe geleenthede en dit was spesifiek die lyn rondom skaal die skaalkomponent. Maar jy voel positief dit kan een van die faktore wees wat makliker werk as byvoorbeeld van die ander massiewe groot infrastruktuurboerderye. Ek is bang om so ietsie te sê, maar dat ek dit liewer op 'n ander manier sê. Ek dink omdat ons 'n handleiding hierdie projekplanne handleiding het wat jy stap vir stap kan werk. Is dit makliker om of moeiliker om die mekaar te raak? En kan jy jouself check makliker dit doen? So ek dink want ek moet nie vir 'n oomblik hierso die indruk gee dat dit eenvoudig is of maklik is nie. Maar ek dink mens kan 'n soort van onder toesig bly van jouself, weet op 'n makliker manier in die proses. Kan ons bietjie stil staan by wol? Ek dink ons bietjie afgeskeep. Ja, ongelooflik. Ek ben in die eerste plek moet ons soos ons al gesê het, wol is 'n uitvoerproduk wat beteken jy is in die internasionale mark en dat jy jou rand verskans. Ek dink dit is so en ek dink verder die stelsel leen om daartoe om op 'n 8 maande basis te skeer wat 'n ideale wollengte is as ek reg. Ja, en dan omdat jy genoodsaak is om so goed rekord te hou, kan jy jou genetika ook baie goed selekteer. Ja, ek wil net gou oor die rekordhouding weer eens, ek gaan heeltyd van die onderwerp af. Wat ek nou eintlik wou gesê het is dit is verbuisterend wat die tegnologie ons bied in terme van rekordhouding. Naspeurbaarheid is een van die goed wat na vore kom byvoorbeeld. Dit is net ongelooflik. Gaan nie dit rol net so vermakliker met die tegnologie wat beskik. Kan voor ek nog 'n vraag toelaat wat vir my jy praat van 'n model. Die punt van die saak is baie keer sal 'n finansiële koffiewinkel te begin 'n franchise. Dan befonds ons dit. In plaas van jou eie restaurant begin 'n franchise dan befonds ons dit. As jy praat van amper hierdie model en sal hulle dit gemakliker ondersteun of is dit nie? Ja, ek dink met die skaapskole wat ons nou al gehad het, is die banke nogal betrokke by ons skaapskool en gee hulle ook gedeelte van die lesings daar. En as gevolg van dit en hulle het hulle nou begin verstaan waaroor gaan die stelsel. En is die banke wat betrokke is by ons is baie meer gemaklik om vir die boere 'n lening toe te staan om hulle ook te help om in hierdie stelsel in te moniteer om 'n harmoniteringselement. Omdat daar is want hulle kan jy kan nou met jou plan kan jy na die bank toe gaan en sê hier is my plan, hier is my skape en dit is wat ek wil doen. Dis die infrastruktuur wat ek nodig het, help my om dit op te sit. En hulle is regtig bereid om dit te doen, om die boere te help. Ons weet van hele klomp boere wat die banke reeds gehelp het om hulle met die, of dan nou genetika, of dan nou met grond, of dan nou met infrastruktuur te help om hierdie stelsel aan die gang te kry en effektief te kry.
Ek gaan vir julle elkeen een vraag vra. Ek gaan net eers gou weer vra toe gaan en ek gaan vir julle nou sê wat daai vraag is. Daai vraag is as een van die mense in die gehoor nou hier uitstap en sy buurman vra vir hom, "Hoorie, was jy by daai gesprek oor intensiewe skaapboerdery?" En hy sê ja. En die buurman sê, "Wat het hulle vir jou geleer?" Dink bietjie wat is die kernboodskap wat jy vir jou buurman gaan sê? Weet jy wat daai ouens het dit gesê? Of hulle dit, wat is daai kernboodskap? Nog nie, maar voor ek daarby uitkom, een laaste vraag. Ja. Die stelsel is redelijk complex of baie complex. Vir 'n beginnerboer, wat nou sê, okay, ek gaan hierdie ding nou gou gee met my 20 oetjies. Wat is die top 3 of sê 5 risikofaktore wat hy regtig op moet fokus? Want daar's nou, dis redelijk involved. Maar daar's altyd 1 of 2 goed wat jy regtig op moet fokus om die stelsel deur te trek. In julle opinie, wat is die 5 goed wat jy op moet fokus in plaas van die 100 ander klein goedjies wat jy moet byhou? Baie goeie vraag, baie dankie. Kom ons begin. Wat is die, hier's 'n klomp genoem. En ek gaan nie daai vraag probeer antwoord nie. Ek gaan vir julle sê, kom ons distilleer dit af na die 5 groot fokusareas. Wat gaan dit maak werk of maak nie werk nie? Waar sou jy sê is dit? Okay, my eerste punt is bestuur. As jy die projekplan het wat jy het en jy hou presies by dat dit wat op die datum moet gebeur, dan gaan jy verseker, detail dag tot dag bestuur is baie, baie belangrik. So die beginsel is, hier's 'n plan wat werk, ja. Daai plan moet dag tot dag bestuur word. Dit beteken rekordhouding, dit beteken bys by elke punt. So die eerste ding is, jy moet nie jou detail bestuur laat platval nie. Ja. Goed, tweede punt. Ek dink die ander 2 sterk pilare is gesondheid en voeding. Maak seker gesondheid en voeding. Ja, dis nou die higiëne, die inenting en die regte kos op die regte tyd vir die regte diere. Maar kry vir jou 'n guru in beide daai velde. 'n Guru, 'n guru. Maak seker dat jy en jou veearts mekaar verstaan. Maak seker dat jy 'n voedingkundige het wat jou stelsel verstaan, wat weet waar jy vandaan kom om jou te help. So die tweede punt, en ek gaan dit sommer volgorde so sit. Die tweede punt is, maak seker dat jou gesondheid en die bestuur van jou kudde higiënies gesond bly. So gesondheid is jou tweede, stem jy saam daarmee? Ja. En die derde een? Voeding. En as ek ook een kan byvoeg, nog genetica. Genetica is die vierde een. So die eerste punt is, daar's 'n plan, hou by die plan. Ja. Yes, dit klink vir my soos gym membership. Maar in elk geval, almal weet, as jy die plan hou, gaan dit werk, maar in elk geval. So die eerste ding is die plan. Die tweede ding is, maak seker die gesondheid van jou kudde is in plek, higiëne, veearts, bly by jou. Derde punt is, daar's voedselprogramme, daar's voedseldiëte, moenie koste spaar, maak seker die regte goed. En die vierde een is, wees uiters streng op jou genetica. Is dit min of meer, stem julle saam daarby? Antwoord dit jou vraag. Nou goed, is daar nog 'n laaste vraag voor ek vir hulle, ja, hier's nog 2 vrae. Kom ons vat sommer al 2 vrae. Okay, ek weet nie of dit 'n onregverdige vraag is, maar ons het nou vandag geleer oor voeding wat baie belangrik is. Ons het geleer oor jou genetica, ons het geleer oor vrugbaarheid en al hierdie dinge wat uiters belangrik is by hierdie stelsel of stelsel. Ek wil graag weet, is daar 'n voorkeurras wat jy sou voorstel om hierdie kudde haalbaar en ekonomies te maak? Goed, dis 'n uitstekende vraag. Kom ons vat, hier was 'n ander vraag ook, kom ons vat hom sommer gelyk. Baie dankie. Ek luister wat die paneel sê en duidelik is, ken hulle dalk nie die suidelike deel van ons area so goed nie. Wat is die effek van kwaliteit water? Nie noodwendig die hoeveelheid water nie. Water is hier, maar kwaliteit is nie noodwendig in die Suid-Kaap beskikbaar nie. Is daar al navorsing of werk gedoen op kwaliteit water? Wat se effek dit op die stelsels het? 2 uitstekende vrae. Kom ons begin by die eerste vraag. Ras, is daar 'n voorkeur ras? Is daar rasse wat beter sy DNA beter is vir hierdie tipe boerdery?
Karen by jou. En dan gaan ek vir jou vra. Ek dink as ons gaan kyk na ras, is daar soveel skape wat 'n ou kan mee in die stelsel boer. Ek dink die vraag wat jy jouself moet vra is, wat is jou, wat wil jy bereik met jou skaap in die stelsel? Ek dink dit is die vraag wat jy moet vra. As jy gaan kyk na 'n slaglamproduksiestelsel, dan sal ek sê, moet jy gaan kyk na 'n skaap wat vinnig groei, wat vir jou vinnig 'n slaglam gaan lewer, wat jy vinnig tot slag kan bring. En wat ons sê in die stelsel, is enige skaap, dan kan sy vir jou 5 lammers in 2 jaar kan gee, dan het jy die produksie wat jy nodig het om 'n wins te maak in die stelsel. En wat vir my baie moet begin kyk na kruisteling en kyk na die grootte van ons ooi wat ons in die stelsel wil. Van die voer is redelik hoog. En ons praat van, as jy 'n kleiner in jou stelper ooitjie in jou stelsel het, ooi in die stelsel gee, wat dan vir jou 5 kan kruis, vir wolmerino ooi, dan het jy nog die stelsel nog meer bevorder. Wil jy iets te wel bijvoeg? Ja, ek wil net sê, ek het per toeval op die ouwe geselekteer het of geïdentificeer, dis soos ek ooie in die hande kon kry wat vir my bruikbaar was. En die voorreg daardeur om kruisdeling te doen met wat wel een wolkomponent by die rand het. So ek produceer een kruisras lam wat groei, maar ek het die wolkomponent van die ma. Maal vraag altyd vir ons as ons by hierdie gesprek gekom, wat is die ras, is die ras waarmee jy kant toe jy moet gaan. En op hierdie stadium kan jy nie wol miskyk nie. Hier is ek reg onthou, is dit een minimum van R600 per ooi elke 8 maande, wat jy kan inkry van een skeersel af. Op hierdie stadium kan jy dit nie miskyk nie. Dit bring dadelik jou koste na 0.75 lam per ooi per jaar af. So ewe skielik maak jou somme soveel meer sin. En as jy hulle geneties gaan uitdaag, met die korrekte voeding, en jou wolkwaliteit is soveel beter, ons moet nie wol miskyk nie, ons allemaal kan nie wol eet nie, maar ons kan lewe van wol in ander markte, en dit is in die buitenland verskansbaar, om terug te beweeg na natuurlike produkte toe ook. So daar is nie, soos jy, ek sit op een stadium, en sit ons in wijn drink, en een van die mense is een wijnmaker, en die ou vraag van, wat is die beste wijn? Hy sê, weet jy wat, dis die wijn in jou glas. Ja. Nou, goed, die vraag was hier oor water, oor water, en maar specifiek, Nie die beskikbaarheid van water nie, maar die beskikbaarheid van kwaliteit water. Ja. Miskien terwyl in die Suid-Kaap area sit ons redelik met water wat brak en hoë getalle van soliede eenhede in het. En 'n ou moet mooi daarna gaan kyk en dit is 'n beperkende faktor. Ek het gister met 'n ou gepraat wat na my toe gekom het wat gesê het hy boer in Namakoland. Dit lyk vir hom of sy ooie nie as die water wil drink nie. Maar hulle het nie een keuse nie, hulle moet dit maak werk. Definitief speel dit in die stelsel, gaan dit 'n rol speel op die gesondheid, is weer eens iets wat deurkom, en daar moet ons gaan kyk na die gesondheid van die slijmvliese van die diere, so dit is baie belangrik om mineraal aanvullings te gee, en een maklike manier om dit te doen is om watermonsters te vat en die water te laat toets by jou verskillende boorgate, en die slag as jy een lam slag, vat die lewermonster, stuur dit weg, praat met jou veearts, daar is maniere om uit te vind, is daar metale wat in oormaat is, dat as jy aanvullings aangee, dat jy definitief dan nie dit insluit by die aanvullings wat jy aangee nie, om saam met die voermaatskappy wat jou voer vir jou meng te kan gaan sit, en dit wat werk op jou plaas vir jou te gee. Dis een uitdaging, ek dink die kort antwoord is, dis een uitdaging. Mens kan baie van die wanbalanse korrigeer as mens dit aanpas, die voeding, die formulasies aanpas in terme van die minerale. So ek sal ook aanbeveel, soos wat die wal sê, toetsie water, kyk hoe kan mens aanpassings maak in die formulerings van die voer, om dan te verseker dat daar nie enige wanbalanse of oor aanbod is van die minerale nie. Goed, kom ons, ek dink ons het nou amper uit tyd gehardloop, my laaste vraag is, as Sharnay gaan begin by jou, As ek hier uitstap en my buurman vra vir my, wat het die ouds gesê? Wat is die kernboodskap wat jy vir boere sou gee? Die vir die gehoor sou gee? Ek dink ek het amper een woord en dis presisievoeding. Presisievoeding, ja. Mense moet besef dat het intensieve stelsel van die diere, so die nutriëntbehoeftes in die fases, moet definitief, ons moet volgens ons winsgrens dan kan maximeer. Presisie voeding. Presisie voeding.
Ek dink wat ek graag sou wil sien dat die persoon in 'n vark of 'n hoender situasie is, dat die diere die 24 uur van die dag 365 dae van die jaar in 'n lammokkie van 1.5 se gefokus het, veral in so 'n wou sien dat in 'n nie impliseer almal op hoop jaag. Dis eintlik 'n intensiewe lamstelsel. Ja. En intensifisering is 'n kopding. Ek dink as ek sien elke lam, elke ooi. En nommer 2, ons moet elke lam wat elke ooi vir ons gee, moet ons groot kry. Ek dink as jy op daai vlak kan kom, baie ouens soos ek net nou gesê het, jy kan nie persentasies bank nie. Baie ouens as ons klaar die ooie gesonaar het, dan besluit hy al wat se volgende bakkie koop hy. As ons dit kan kry dat ons op speenpersentasies kan praat en speenpersentasies werk ons uit op die hoeveelheid ooie wat gedek is. Nie die hoeveelheid ooie wat lam. So die hoeveelheid ooie wat gedek is, wat vir ons lammers gee, wat is jou produktiwiteit van jou eenheid? As ons dit kan kry net op elke lam tel en elke dier tel, dat ons in hierdie stelsel wat hier vir ons blootgelê word, dat elke dier het die vermoë om vir ons iets te genereer, as ons die passasiers uitskakel. En ek dink dis op die ou ene wat ons moet doen. Elke dier tel. Elke dier tel. En dit loop deur genetika, dit loop deur meting, dit loop deur voeding, dit elke dier tel. Ja. Karen, die laaste woorde is joune. Ek is so bly. Ek dink as ek die boodskap wat ek graag wil hê, wat ek graag daar buite wil hoor, is dat almal wat hier sit wat nie met skape boer vandag nie, hier uitgaan en lus besef dat hy sy boerdery kan intensifiseer, hoër produksie hê en dan eintlik vorentoe gaan met die skaapproduksie in Suid-Afrika. Ek dink dit is waarna toe ons streef en dit is wat ons opgewonde maak oor skaapproduksie in Suid-Afrika. Van my kant af, ek is seker dit is julle in die gehoor sal dit met my deel. Baie dankie. Karen, ek dink dit is 'n baie sterk oordentlike proses waarmee julle besig is. Alles van die beste. Isak, ek het jou goed geniet. Ek dink dit was oordentlike detail artikels, maar kort genoeg dat die mense dit kan besef en geniet. De Waal, dankie. Ek dink dis die tipe goed waar mense wetenskaplike bydraes kry. Ek dink dis lekker dat jy dit self doen, dat jy self uitlewe. En dan Sharnay, ek dink dis 'n baie lekker veld om in te wees en dankie vir jou bydrae. Dit is dit maak mense opgewonde as 'n mens na sulke elemente kyk. En jy kry hierdie tipe van spesialist kennis. Baie, baie dankie. So van my kant af, dankie dat jy by ons was. Dit het vir my waardevol gewees. En ons sien uit na die res van die gesprekke. So van my kant af, baie dankie vir die paneel. Regtig dankie, dit was 'n voorreg om jy hier te hê. Baie dankie.